Ja, vrienden, kom op.
Hy gaan vir ons, vir oulaas, en vir kan die Christus, so gaan sy psalms lees. Psalm 23. Die Heere is my herder, niks sal my ontbreek. Hy laat my neerle in groen weivelde. Daar waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkwik my siel, hy lei my in die spore van gerechtigheid, om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in het dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf, U vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teëstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dag. Kom ons buig die hoofde, dan bid ons saam. Here almagtige God, wanneer ons stil word voor U in hierdie moeilike omstandighede, dan besef ons net weer eens hoe groot is U. Ja Here, ons harte is seer. Ons verstaan U, Here, maar U wil het geskied. Help vir ons wat agterbly, Here, dat ons die liefde wat tannie Christa vir U gehad het, sal nastreef. Skep in ons daardie hongerte, daai hart, Here, om dit na te streef. Haar voorbeeld. Ons gee die liggaam af in U hande, Here, maar ons weet, sy leef voort by U. Sy sit saam met die engele kore en sing. Ons dank U vir 'n lewe soos tannie Christa sê. Om Christus ontwil alleen. Amen. Welkom om ons te ontmoet daar by op Mediese Huis, nummer 15 Koopiesstraat, as jy nie weet waar het is nie, gaan so in die streek bereik, dus kan jy ons maar net achtervolg.